Goeiedag vrienden en hartelijk welkom bij nog een ronde van ons 40 dae omgee groep geleenthede. Julle as groep weet om vir mekaar te laat thuis voel, welkom voel en een beetje uit te vragen hoe dit gaan. Doen het op julle eie manier en op julle eie ritme. En dan gaan ons aan om die E van aanbid in te oefen. Julle weet nou van die verskillende geloofsdisciplines waarmee ons begin. Nou die E staan vir innerlijke reis en dis waaroor dit vanavond gaan. Die ander was afsondering, aanbidding, nabij aan God lewe en discipelskap. En so vorder ons met die verskillende disciplines. As jy een staproute doen of jy gaan met vakantie, wat neem jy baie graag saam? Wat los jy nooit by die huis nie? Party mense sal sê dit is een verkyker of een voelboek of wat ook al. Denk een bietjie daaroor na as jy jou sak, jou stapsak te vol pak of die motor te vol is, hoe uiters onaangenaam dit is. Net so gaan dit ook met die innerlijke reis. Jesus sê vir ons in Lukas 10, vir ons en vir sy volgelinge, dat hulle lig moet reis. Die innerlijke reis wil ons help om Godse hand op ons levenspad te kan raak sien. As jy nou moet een bykie dink, en jy moet een boek skryf oor jouself, dink een bykie oor jou levenspad, en wat sal die titel wees van so'n boek, en die opskrifte van elke hoofstuk? En hoe het jou prentjie van God verander met die dag? Hoe lyk jou pad? Een mens moet nie in die pad staan van die pad wat God met jou wil loop nie. Die Heilige Gees bring belangrike bewegings in ons binnenwereld en ons moet daarvoor gevoelig wees. Misschien kan jy een journaal begin en aantekeningen maak van dit wat jy met die Here ervaar. Die Heilige Gees wil my heeltemaal deurdring en my vul. Daarom is daar een strijd in my. Ek wil gedurig my eie pad vat. Toch wil ek ook hierdie Gees in my moet wen en bly wen. Een mens moet bewus raak van jou eie ekkigheid, sodat nie jou pad blindelings loop, maar gedurig oorgee aan die Gees. En daarom is hierdie hele oefening van laat gaan so belangrijk. Laat gaan, voortdurend, laat gaan en laat God. Slechts op hierdie manier kan jy sterf van jouself en kan die nieuwe lewe in en om jou uitspreid. En ons smag na daardie nieuwe lewe. Laat gaan, oefen dit. Jy kan jou vuiste toemaak, of een van hulle, en dan die hele tyd oop en toe. As jy oopmaak, sê jy, laat gaan, laat gaan. Ons gaan in die groep gesels oor Psalm 31, ons gaan het een paar maar lees, en gesels oor die vijfde fase van die genesingspad na nuwe lewe. Ek herhaal weer die fases, ontkenning, woede, onderhandeling, depressie en aanvaarding. Ons praat oor die laaste een, aanvaarding. Volgende week gaan Thys vir ons een opsomming maak en daarmee gaan ons die 40 dae dan afsluit. So om dit te onthou, O-W-O-D-A, dit gaan jou help as jy daarin kan dink, ontkenning, woede, onderhandeling, disipelskap en aanvaarding. Ach, nie disipelskap nie, depressie. Vrienden, daar is net twee responsen op intense trauma of verlies. Ons gaan daar oor praat. Aan die ene kant kan jy die pijn onderdruk en emotioneel vasval, of jy kan door al die fases van die rouproces gaan. Ons gaan lekker daarover met mekaar gesels. Hierdie fases waarop ons so die hele tyd hamer, is nie voorskriftelik nie. Dit beskryf, dit wil nie voorskryf nie, dit beskryf net hoe dit wel is. As gevolg van fyn waarneming en bestudering deur kundiges op die gebied, kon hulle hierdie fases van mekaar onderskei en so vir mense help om in te sien as hulle deur hierdie dinge gaan. Hulle is nie ongeristelik nie, hulle is nie besig om mal te word, dit is 'n verskynsel, dit werk so. Wanneer ons nou by die laaste fase kom by aanvaarding, dan is die pyn minder skerp en ons emosies is meer onder beheer. Jy is nou aangepas by jou nuwe situasie. Wat is jou nuwe situasie? Die siekte gaan nie weg nie. Jou geliefde is oorlede. Dis 'n droogte, die grond is hard. Daar was traumatiese gebeure in jou lewe. 'N brand of 'n vloed of wat ook al. Aanvaarding beteken nou, jy is gereed om aan te vaar, aan te gaan met jou lewensbootjie. Jy is nie meer opstandig nie, jy onderhandel nie meer nie, en jy laat jouself toe om te voel. Die herlewing van ons gevoelens is die enigste pad na verwerking van ons gevoelens. Ons moet dit voel. Daar is nie een ompad nie, ons moet ons self toelaat om dit te voel. Ek gaan afsluit met 'n storiekie van 'n vrou wat vertel dat haar man se dood, tot sy dood, sy omtrent niks self kon doen nie. Sy kon nie eens motor bestuur nie. En na sy dood, kon sy haar hand aan alles begin waag.
sy het loodgieter gespeel by die huis, het een rakkie in die garage gebouw, sprinkel besproeistelsel ingeinstalleer, sy het plaveisel gelê, nog baie meer dinge gedoen. Hy sê met een bietjie geloof, rap sy moed en geduld, en baie humor kon sy een klomp dinge aanleer. Die hartseer en verlange was nog daar, maar sy het aanvaar en sy het aangegaan. Dit is waar ons gaan gesels, ons gaan ook hierdie soort stories met mekaar deel, stories van aanvaarde. Hierdie ronde gesels ons oor die vijfde fase van die genesingspad na nuwe lewe. Ons het begin met ontkenning, toe woede, onderhandeling, depressie en aanvaarding. En dit is waar ons nou is, ons gaan praat oor aanvaarding. Makkelijk om te onthou, OWO, amper soos oumo, nee, ontkenning, woede en onderhandeling. En dan die DA. Die DA staan vir depressie en dan aanvaarding waar ons vanavond gesels. Ons gaan Psalm 131 lees, een baie kort Psalm. En jylle gaan praat oor die volgende. Wat beeld gebruik David om sy aanvaarding en vrede mee uit te druk? Lees die Psalm meer as een keer. En dan vat jy een van die reels in die Psalm en jy probeer om dit te memoriseer. Net 5 of 6 of miskien 7 woorde. Wat reeltjie sal jy kies om so te memoriseer? Nie een lang story nie. Deel nou jou gedeelte met die rest, daar die paar woorde. Deel dit met hulle. Hoe voel jylle nadat jylle oor die Psalm gelees het, nadat jylle dit een paar keer gelees het, wat is die gevoel wat by jou opkom? Hier, daar is net 2 response op intense trauma of verlies. Aan die een kant kan jy dit onderdruk, die pijn onderdruk, met ander woorde vasval in jou emoties, of jy kan deur die fases van die rouproses gaan. Daar is net een van daardie 2. En ons, as ons by nuwe lewe wil uitkom, moet ons nommer 2 kies. Die deurgang deur die rouproses. Met ander woorde, ons herhaal dit baie, want jy moet dit herken en ervaar en verstaan. Ontkenning, woede, onderhandeling, depressie en aanvaarding. Hierdie dinge is nie voorskrif nie, dit is nie hoe dit behoort te gaan nie. Dit wil nie voorskryf nie, dit beskryf net hoe dit wel is. Met ander woorde, kundiges het dit fyn waargeneem en bestudeer en opgelet na wat, waardeer gaan mense, wat hierdie teespoed of zwaar kry het. Gesels bykie oor die vorige fases, wat daarvan kan jylle onthou, en wat daarvan kan jylle onthou deel met mekaar. Wanneer ons by aanvaarde kom, is die pyn minder skerp en ons emoties meer onder beheer. Jy is aangepast by jou nuwe situasie, of het nou siekte, of dood van een geliefde, of droogte, traumatiese gebeure is, een brand, wat ook al. Deel met mekaar in julle groep van die ligter trauma of verlies wat julle al beleef het, en of julle deur dit by aanvaarding uitgekom het. Wat een rol het God daarin gespeel? Aanvaarding beteken jy is gereed om aan te vaar met jou lewensbootjie. Jy is nie meer opstandig nie, jy onderhandel nie meer nie, en laat jouself toe om te voel. Die prentjie van Jesus in Getsemane is my goeie voorbeeld daarvan. Die omstandighede is onomkeerbaar, hy gaan Golgotha toe, maar hy aanvaar dit, en hy kan dit self met krag tegemoet loop. Die erleving van ons gevoelens is die enigste pad na verwerking van ons gevoelens. As die droefheid afgehandel is, kan ons by aanvaarding en nuwe lewe kom. Gesels bietjie oor hoe deurleef 'n mens jou gevoelens. Hoe deurleef jy jou gevoelens? Kan jy vriende maak met jou gevoelens? Kan dit jou help? Is dit boodskappers wat vir jou na iets wys? Hoe deurleef 'n mens jou gevoelens? Een vrou vertel dat tot haar man se dood sy omtrent niks self kon doen nie. Nie eens motor bestuur nie. Na sy dood kon sy haar hand aan alles waag. Sy het loodgieter gespeel, 'n rakkie in die garage gebou, sprinkelbesproeiingsstelsel ingesit, plaveisel gelê en baie ander goeders. Sy sê met 'n bietjie geloof, 'n rapsie moed en geduld en baie humor, want sy het gelag vir haarself, kon sy 'n klomp dinge aandeel. Die hartseer en verlange was nog daar, maar sy het aanvaar en aangegaan met haar lewe. Ken julle sulke stories? Deel dit met mekaar.